Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 12, die belonings vir getrouheid vir 18 tot 24 Maart. Ons het teksvers vir hierdie week vind ons in Matteus 25 vers 21. Dit lees: En sy heer sê vir hom: Mooi so goeie en getroue dienskneg oor weinig was jy getrou oor veel sal ek jou aanstel gaan in in die vreugde van jou heer Matteus 25 vers 21 ek lees weer en sy heer sê vir hom mooi so goue en getroue dienskneg oor weinig was jy getrou oor veel sal ek jou aanstel gaan in in die vreugde van jou heer Matteus 25 vers 21 kom ons open met gebed Hemelse Vader baie baie dankie vir nog 'n geleentheid om saam u woord te open en daaruit te leer. Ons bid die Vader asseblief dat U ons insig sal gee in U woord, dat U ons hoop sal gee in Jesus se naam. Amen. Albei ah, welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Maandag 20 Maart die Ewige Lewe. Want nou, daar wag op ons as mens 'n ewigheid. Of ons nou gered of verlore is, wag daarop elkeen van ons 'n ewigheid. Volgens die Bybel gaan hierdie ewigheid op een van twee maniere eindig of die ewige lewe of die ewige dood daar is geen middelweg nie daar's nie 'n bietjie van die een en 'n bietjie van die ander nie dis of die lewe of die dood hierdie is waarlik 'n geval van of alles of niks die les vir ons moet kyk na eh uh, Romeine 6 vers 23 en Johannes 3 vers 16 en dan vra dit Watter opsies word hier aan ons gebied? Romeine 6:23 sê: want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe aan Christus Jesus, ons Here. Dan Johannes 3:16: want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. So dit is 'n moeilik om aan twee meer albuigsame of duideliker keuses te dink. En hopelik julle wat hier luister, en hier lees, julle het reeds julle keuse gemaak vir die lewe. En as jy dit nog nie gedoen het nie, asseblief dink daaroor. Want God het die verbou om te doen alles wat hy ons beloof het. Al die deel is dit doeteenvoudig om hom te glo op die verdienste van Jesus te vertrou en deur geloof sy woord te gehoorsaam. Die lesvraag kos om kyk Johannes 14 vers 1 tot 3. En dan vra hulle: Wat is die Here se raad aan ons in vers 1? En wat beloof hy aan ons in vers 2 en 3? Johannes 14 vers 1 tot 3 lees: Laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit so was, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan of jy 'n plek te berei. En as ek gegaan of jy 'n plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe leef sodat julle ook kan weet waar ek is. Gedurende die laaste dae van Jesus se aardse bediening het Jesus hierdie woorde van hoop en aanmoediging vir sy disippels gegee. En dit is ook hierdieselfde woorde wat hulle gemoedere in tye van misoedigheid en beproewing opgehef het. En dit moet ook dieselfde doen vir ons. Jesus het uit die hemel neergedaal en toe terrugegaan en hy beloof aan ons ek kom weer, en sal julle naby toe neem sodat julle ook kan weet waar ek is. Christus se dood op die kruis met sy eerste koms is die grootste versekering van sy tweede koms want sonder die tweede kos waarvoor het die eerste dan plaasgevind so seker as wat ons is dat Jesus vir ons op die kruis gesterf het so seker kan ons wees dat ja soos hy beloof het ek weer kom en julle nou bytu sal neem sodat julle ook kan weet waar ek is Johannes 14 vers 3 die vraag aan die einde van die dag staal stil want by die gedagte dat Christus se eerste koms die waarborg van sy tweede koms is wat het met sy eerste koms gebeur wat maak dat ons op die tweede koms se belofte kan vertrou wel as ons kyk na die profeseë in die Ou Testament oor die 400 profeseë oor Jesus se eerste koms dit het in vervulling gekom maar daar's ook ander profeseë van 'n koms van Jesus sy tweede koms wanneer hy gaan kom as die koning van die konings So as die eerste profesië vervulling getreed, dan gaan die tweede een ook in vervulling tree. Dis die versekering. Die feit dat die eerste profesië vervulling getree het met Jesus se eerste koms, sê vir ons dan dat die tweede profesië van Jesus wat gaan kom as die koning van die konings ook in vervulling sal kom. En ons kan God vertrou, want God is getrou. En ons kan dit ervaar in ons lewens as ons op net die kans gee en hom glo dat hy is wie hy sê is wat hy sal homself aan ons bewys. Wat hy is lief vir ons. Hy wil vir ons versorg, nie net in die ewigheid nie, maar selfs nou hier vandag. Ek sluit af met hierdie pragtige gedeelte. Hebreërs 10 10:23. Laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou, want hy wat dit beloof het, is getrou. Kom ons bid saam. Jesus, o Vader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid om 'n lesie saam te bespreek, om wat met ander te deel. Here sal U asb lief hierdie hoop op ons harte skryf. Heer, want die wêreld kan 'n moeilike plek wees en dit kan voel asof dit vir ewig aangaan. Maar ons bid, Here, asb dat U ons oog sal hou op daai oggend, op daai môre, op daai skitterende dag, Here, wanneer die duisternis verdryf gaan word, wanneer U ons gaan help toevat. Help ons, Here, asb daarlos ander ook sal bemoedig met u belofte ek sal weer kom en sal julle neem sodat julle saam met my kan wees dankie Vader vir u liefde en genade in Jesus se naam amen baie dankie julle sames ingeskakel vir vandag se les tot volgende keer gods se reges se